Greetings everybody, trust you guys are well on this beautiful day. Ek wil iemand sterk optel met die woorde en sê dat God gaan dit doen. Sy weet nie hoe nie, sy weet nie wanneer nie, maar God gaan dit doen. As die 6de maand van die jaar en jy wag nog altyd vir die Here om iets te doen. Moenie tou ingooi nie. Moenie nou opgee nie. God gaan deurkom vir jou. Is difficult, maar God gaan deur vir jou kom. Maar God gaan vir jou deurkom. Ek weet net dat daar is 'n God wat lewe. As hy dit vir my kan doen, kan hy dit vir jou doen. Jy vertrou die Here vir baie dinge. Maar jy sê, Here, wanneer kom my kans? My familie het voor my gegaan. My vriende is voor my gepromote. My auntie het al 'n huis voor my. My broer het 'n huis voor my. My broer het 'n kar voor my. My familie is well off, Here. Maar hoe is dit dat ek niks het nie, Here? Here, maar ek staan op U se belofte en ek staan op U se woord dat U gaan dit doen. Jy sit met hy gedagte en jy's afwagtend dat God gaan dit vir jou doen. Is jy om vir iemand te sê, God gaan dit doen. Wat sy weet nie hoe nie. Sy wag al vir jare en maande. Die moment wanneer sy opgee, is die moment wanneer die Here die deur, wanneer die Here die deur oop vir jou gaan maak, dan gaan dit wees soos 'n droom wat waar gekom het. En dan kan mense, dan kan jy met verbasing staan en sien dat God stel jou nooit teleur nie, man. Ek het vanoggend iets geskryf en gesê, is like ek het aan 'n post gedink en geskryf is dat baie mense in vandag se lewe, ons sit ons vertroue te veel in mense, maar die moment God die deurkom, jy vertrou in daai man, vertrou in daai vrou, maar die moment as die Here deurkom, maar kom hy om in 'n ander way, man. God maak nooit 'n mistake nie, meisie, seun, dogter, broer, mami, daddy. God maak nooit 'n mistake nie. Jy is nie gebore by 'n mistake nie. Jy is gebore vir 'n rede en is om jou doel uit te lewe. Jy is gebore vir dit en God gaan dit doen. Hy gaan 'n huis instuur vir jou. Daai kar wat jy voor bid, daai huis wat jy voor bid, daai finansies wat jy voor bid, hy gaan dit doen. Jy sê, Here, ek is gewaard, hoe gaan my kind gaan accept word by die university? Hoe gaan my kind gaan accept word by die primary school? Hoe gaan my kind accept word by die crèche? Sit jou vertroue in die Here. My kinders raak groot en hulle verjaarsdag is op die om die draai. Hulle verlo-, hulle, they getting, hulle verjaar in July en ek dink, Here, hoe gaan ons deur die Here? Ons het ding om uit te sort. Maar ek sit die alles in U se hand. Vandag staan ek hier meer as 'n oorwinnaar. Ek was in 'n plek van my lewe waar ek 'n stuk in 'n phone gehad het. Ek het 'n phone gehad, dan maak ek altyd 'n phone reg. Nou worry ek ook, hoe gaan dit gebeur dat iemand my 'n phone gaan gee? Wat moontlik by mense is, is moontlik by God, man. En ek sit en laas week sê iemand van my, moenie worry nie, ek gaan jou 'n phone gee. Maar hoor, ek sit die woord by die Here en ek sê, Here, ek gaan nie betaal vir 'n phone nie. En nie lang na ry nie, kom iemand en hy bless my met 'n brand new phone. En ek sê, Here, as U dit gedoen het destyds, kan U dit nou nog doen. Toe wat ek in die hospitaal lê, het die Here dit gedoen. Vandag wil ek iemand sê, God gaan dit doen. Hou net aan. God is in control. Be blessed.